Stakings is meer as net proteste, hulle is kragtige instrumente vir werkers om verandering te eis. Maar met groot mag kom groot verantwoordelikheid. Dit is noodsaaklik vir beide werknemers en werkgewers om die wetlike raamwerk te verstaan om hierdie onstuimige waters effektief te navigeer. Wanneer 'n stakingssituasie ontleed word, verifieer eers of die prosedurele stappe, versoening, sertifikaat van uitkoms, kennisgewing, behoorlik gevolg is. Bepaal of die geskilpunt 'n saak van wedersydse belang is. Beoordeel of die staking noodsaaklike dienste of ander verbode sektore betrek. Indien prosedures gevolg word en geen verbod van toepassing is nie, is die staking beskermd, indien nie, is dit onbeskermd of verbode, wat potensiële remedies vir die werkgewer tot gevolg het, soos ontslag of skadevergoedingseise. Ten slotte, die toepassing van stakingsbeginsels op feitelike scenario's verseker akkurate evaluering van die wettigheid van arbeidsoptrede en beïnvloed gepaste reaksies deur beide werknemers en werkgewers. Dankie dat u by ons aangesluit het.